God het julle die voorreg gegee om vir Christus te dien deur vir hom te ly. God gee jou die voorreg om swaar te kry. God gee jou die voorreg om swaar te kry vir Jesus. Jy al ooit gehoor dat iemand dit vir jou sê? God gee jou die voorreg om Jesus te dien deur in hom te glo. Dit is 'n voorreg om te glo. Dit is 'n voorreg wat God vir jou gee. Geloof is nie jou keuse nie. Geloof is iets wat God vir jou gee. Maar saam met geloof, as ek dit lewe, as ek 'n nuwe lewe lewe, as ek lewe soos God wil hê ek moet lewe, daar kry ek swaar. Jesus het gesê, in die wêreld gaan julle haat, maar moenie bekommerd wees nie, want ek het die wêreld klaar oorwin. Jesus het gesê, in die wêreld sal julle swaar kry. En dis 'n voorreg. Petrus skryf op 'n ander plek, geseënd is julle as julle onverdiend ly. As jy swaar kry sonder dat jy dit verdien, is jy geseënd, want dis waar deur Jesus gegaan het. Jesus, Paulus, Petrus, disippels, is 'n verhaal van mense wat na God luister en dit maak dat hulle lewe swaar kry is. Dat dit met hulle sleg gaan, dat hulle ter wille van hulle geloof alles verloor. Pyn, lyding, alleenheid, uiteindelik dood. Wanneer ek en jy werklik glo en ons lewe ons geloof uit, gaan dit waarskynlik met ons swaar gaan, want ons lewe in kontras met sonde, ons lewe in teenstelling met die wêreld, ons lewe op 'n manier wat die wêreld gaan teengaan. En dis 'n voorreg. Wanneer ek doen en sê wat God wil hê ek moet doen en sê, dan gaan mense vir my kwaad word. En mense gaan my verlaat. En ek gaan nie alles kry wat in mense terme sukses is nie. Maar dis 'n voorreg wat God vir my gee om vir Jesus te ly. Sien jy kans om vandag Jesus te dien, deur regtig te glo, deur regtig jou geloof uit te leef? En as dit gaan beteken dat jy gaan swaar kry, dan is dit ook 'n voorreg. Dan gaan ek daaroor ook bly wees. Gaan ek en jy vandag kies om te lewe? Here God, dankie dat ons die voorreg het om te glo. Dat dit nie iets is wat uit my uitkom nie, maar dat dit 'n geskenk is wat U gee. En U gee dit nie vir almal nie. En daarom is dit 'n voorreg. Dit is nie 'n reg nie. Dankie vir die voorreg om U te ken. Dankie vir die voorreg om vir U te lewe. Dankie vir die voorreg om te weet wat reg en verkeerd is, om te weet wat waarlik realiteit is. Dankie vir die voorreg om vir U te lei. Om swaar te kry wanneer ek reg leef. Dankie vir die voorreg om U te dien. Amen.